Baie welkom. Môre, baie welkom. Mag die Here seën aan almal. Welkom vanmôre saam met ons. Mag die Here u seën. Ons gaan 'n lieflike diens hê en baie geseënde Kersfees vir elkeen van u. Ons gaan opstaan en gaan saam bid, lieflik saam sing tot eer vir die Here. Sal u saam met my staan? Hemelse Vader, baie dankie vir 'n mooi, kosbare, lieflike, goddelike voorreg om hierdie Kersoggend in die huis van die Here te kan wees. Baie dankie vir u kosbare liefde. Dankie Here vir u soet vrede. En dankie dat ons môre 'n dag kan herdenk, 'n dag kan geniet en sê, al die lof en al die eer en al die dank kom u toe vanmôre. Dankie Here dat ons kan uitroep, die Heiland is gebore in stille Bethlehem. Dankie dat ons vanmôre saam met ons kykers reg deur die wêreld Here kan uitroep en sê, dankie vir 'n lieflike, goddelike voorreg wat ons kan hê om te kan sê 'n geseënde Kersfees, 'n geseënde dag. Want wat 'n voorreg het ons vanmôre om uit die hand van die Here te ontvang. Mag die liefde en die seën van die Here oor elkeen van ons wees. Here, seën ons saam en seën ons saam ons musieke tot eer en tot verheerliking van u lieflike naam. En die volk van die Here sê amen. Daar sê kom ons sing heerlik saam tot eer van sy lieflike naam. Baie welkom. Sê soms wat terwyl jy sing vir die persoon langs jou, ek is bly jy is hier vanmôre. Oh, we love with all the year coming through. All the love and all the year coming through. He is waardig, so waardig, halleluja, prys sy naam. All the love and all the year coming through. All the love and all the year coming through. All the love and all the year coming through. He is waardig, so waardig, halleluja, prys sy naam. All the love and all the year coming through. All the love and all the year coming through. All the love and all the year coming through. He is waardig.
Baie dankie, jy sit lekker. Prys die Here. Sê gou vir die persoon langs jou, ek is bly jy is. Wat kan jy sê? Daar sê. Baie dankie. Want spreek ook julle daar van Brakpan af, baie dankie saam met ons. Wat Hierdie baie ryklik seën. Nou weet jy wie sit langs jou, jy weet wie sit voor jou, wie sit agter jou. Baie welkom vanmôre. Mag die Here u baie ryklik seën. My broer en suster, wat 'n kosbare en 'n wonderlike voorreg het jy en ek vanmôre om hierdie dag te kan herdenk. Nog 'n dag. Ek weet baie mense het nou hulle nasies spoor, is dit die 25
dit Desember of is dit nie die 25 en is dit in watter maand ook al maar ek wil vir sê een dag in 'n jaar. Watter dag dit ook al mag wees. Ek wil vir sê ons aanvaar wel die 25 Desember. Om die reg te help, eintlik kan dit nie die 25 Desember werklik wees nie, want Israel is nou in die hartjie van hulle winter. So dit is absoluut en dit was nie so gewees nie. So dit is 'n aandag, maar weet jy wat? Wêreld het besluit, kom ons maak 'n dag. Ek wil vir u sê, dit maak nie saak. Kom ons sê, u kry 'n babatjie wat verwaarloos is of wat jy daar kom dan by die moeder wegbring en u tel daai ou babatjie op iewerster. Nee, red die babatjie en hy sterf nie. Dan sal u sê daai dag ek daai babatjie gee op daai dag is die dag wat dit jou babatjie se verjaardag is. Elke jaar tot hierdie dag het ek hierdie babatjie gekry. Hierdie dag is vir my 'n kosbare dag. En so wil ek sê, weet u wat? Die Here Jesus het eenmaal vir jou en my gekom en ons sê baie dankie aan ons hemelse Vader wat vir jou en my raak gesien het om Jesus na hierdie wêreld te stuur. En luister mooi, ek wil hê moet vanmôre baie mooi luister my broeders en susters. Hierdie dag is 'n dag wat ek en jy as 'n goddelike dag moet ervaar. Ek sê gisteraand terwyl ons so deur die dorp ry en deur die ry met 'n trok wat liggies het en die slee agter en so deur die dorp ry en geskenkies uitgee en mense sien en nou kindertjies sien. Ek wil sê ek wens ek kon julle almal saamgevat het en net gesien het hoe dat ou kindertjies waardeer. Iewers word iemand se hartjie bly gemaak. En vanmôre wil die kinders in die Here se harte bly maak, want luister, ek wil vanmôre sê, ek is so bly, die Heiland leef nog, prys sy naam. Ek is so hier, Bethlehem ster, as ek kyk na die ster vanmôre, dan besef ek net weer eens, weet ek, iewers het ek en jy 'n geleentheid en 'n voorreg om dankbaar te wees. Nou ons as ou klein kindertjies gewees in die nag, dan kan ons nie slaap nie. Dan beweeg ons van daar op die plaas, dan wag ons vir 12 uur, dan 12 uur, dan kom ons in, dan mag ons in die een kamer ingaan en dan is ons persentjies daar. Ons kon nie gewag het vir 12 uur nie, want 12 uur kry ons 'n geskenkie, dan weet ons, dan speel ons met daai ou karretjies of wat ook al, tot watter tyd in die môre speel ons, want u sien, ons hartjies is bly gemaak, want u sê, daar's 'n blye dag, en ek wil vanmôre sê, daar's 'n blye dag vir die kind van die Here vanmôre. Dit gaan nie vanmôre oor persente nie, baie mense wat groot skuld vir persente, maar ek wil vanmôre sê, die beste persent wat jy vir iemand kan gee is jou liefde, jou gesindheid, jou vrede en jou vreugde saam met hom te kan deel. Baie mense sal baie duur persente koop. Baie mense sal vir sy vrou sê, luister, gaan kyk net wat staan in die garage. Daar's vir jou 'n pragtige Porsche. Nou ek wil julle dit almal nie gaan probeer nie, hoor. 'n Porsche kos baie geld en dit gaan jou dan baie jare kos en dan gaan deur die jaar 'n hele pap in tik eet en dan kan jy nie verstaan nie. Julle verstaan wat beteken pap en tik? Ja, 'n stukkie vleis, dan vat jy die pap so en tik jy so in die vleis dan eet jy en sê ek het pap en tik. Nou ek wil net vir julle sê, dit gebeur wanneer 'n mens, luister mooi, nie in die wil van die Here bly nie. Om in die wil van die Here te bly, kos 'n opoffering, kos 'n gesindheid en kos om te luister na die stem van die Here. Want ek wil vanmôre vir die kinders van die Here sê, dit het tyd geword dat ons weer besef, Kersfeestyd, lieflike tyd, wonderlike tyd, want die Heiland is gebore in stille Bethlehem en ek wil vanmôre sê, omdat hy gebore is in Bethlehem, omdat hy gebore is, het ek en jy vanmôre die voorreg om te kan sê, ek is so bly, die Heiland is gebore. Ek wil vir julle sê, hy leef nog, prys sy lieflike name en ons herdenk 'n dag van iemand wat gebore is, wat die sonde kan vergewe, wat kan red, wat kan verlos. Ek sê omdat hy leef, sien 'n kans vir môre, omdat hy mense sê, pastoor, die wêreld is deur mekaar, alles is deur mekaar, maar ek wil vir u vanmôre sê, daar's een feit wat bo water staan, en dis die Heiland leef nog, prys sy name. Luister mooi, omdat hy leef, sien ons kans vir môre. Nou in Matteus die eerste hoofstuk is daar 'n mooi versie, die 21ste versie. Hy sê, en sy sal 'n seun baar, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Ek wil vanmôre vir u sê, hy verlos nog, hy red nog, hy antwoord nog,
hy voorsien nog, my boodskap aan u is môre, hy het nog nooit verander nie, sy krag bly dieselfde, sy liefde bly dieselfde, hy het gekom om verlossing te bied, hy het gekom om redding te bied, hy het gekom om oorwinning te bied, ek sê vanmôre, ek het hom lief met my hele hart, halleluja, ek weet vanmôre, hy het vir my gekom, en daarom wil ek vanmôre sê, ek is so bly vanmôre, om te kan sê, my heiland red nog, verlos nog, want die Bybel sê, hy sal sy volk, en dit sluit my in, ek weet nie van jou nie, ek weet nie van jou nie, ek wil vanmôre sê, hy verlos nog, hy red nog, hy vergewe nog, ek wil vanmôre sê, hy het nog nooit laat vaar die werke van sy hande nie, hy het gekom met 'n boodskap, en dis vir jou en vir my, om te sê, luister, as jy in hom glo, sal jy lewe, al het jy ook gesterwe, ek wil vir u sê vanmôre my broers, hy het gekom, en wat 'n blye dag, dat Jesus gekom het, want hy sal sy volk, en hy sal Attie van Wyk verlos, hy kan jou verlos, en hoor nou mooi, nie net verlos nie, nie net red nie, maar ook deurdra, ook voorsien, ook onderneem. Ek wil vanmôre vir u sê, the best friend to have is Jesus, hallelujah. He will hear you when you call, he will keep you lest you fall. Ek sê, hy kan kom om jou en my op te tel, hy kan kom om jou met deur te dra. Ek sê, omdat hy gekom het, kan ek vanmôre sê, ek is so bly, my heiland leef nog. Hoor nou mooi, daar was 'n blye dag, wat hy sê, hy sal sy volk van hulle sonde verlos. Maar ek wil vanmôre sê, liewe broer en suster, hy het gekom om jou en my deur te dra. Vir die moederlose wil ek vanmôre sê, hy is nog steeds in die wonderwerke besigheid. Hy het gekom, en hy het nie gekom om te sterwe, en niks meer verder te kan doen nie. Ek sê, self die dood kon nie vashou nie. Maar ek wil vanmôre vir u sê, self die dood kon nie sy krag in nie. Ek sê, omdat hy gebore is, ek voel die salwing van die Here om vanmôre vir jou te sê, luister mooi, hy is gebore om nie te sterwe nie, hy is gebore, al het hom gekruisig, al het hom in die graf neergelê, ek sê, luister, omdat hy leef, hy weer opgestaan, ek sê, hy het gelewe, en het gekom om te red en te verlos, en vanmôre, hy laat dit leef nog, hy red nog, hy verlos nog, hy breek op bande, en hoor mooi, die tweede hoofstuk sê, en toe Jesus te Bethlehem in Judea gebore is, in die dae van koning Herodes, het daar wyse manne uit die ooste in Jerusalem gekom en gesê, waar is die kind van die Jode wat gebore is? Want ons het sy ster in die ooste gesien, en gekom om hom hulde te bring. En die koning Herodes dit hoor, was sy ontstel, want onthou, hy was koning, daar, koning Herodes, en nou sê hy, daar is 'n koning gebore, maak dit sin, luister, hy word bedreig, en ek wil vanmôre sê, die vyand word ook bedreig, wanneer jy en ek die naam bo elke naam roep en sê, hy bring nog verlossing, hy bring nog genesing, hy bring nog redding, want hy sal sy volk van hulle sonde verlos. Ek sê vanmôre, hy lewe nog, en hy is groter as jou en my vyand vanmôre. Ek sê, ek het Jesus, the best friend to have is Jesus, hallelujah. He will hear you when you call, he will keep you lest you fall. Amen. Gaan probeer kalm bly vanmôre. Hoor mooi. En hy sê, en toe koning Herodes dit hoor, was hy ontstel, en die hele Jerusalem saam met hom. Want hier kom nou, iemand wat groter is as Herodes. Ek het vanmôre vir jou 'n boodskap, daar is iemand wat groter is as jou vyand. Ek wil dit stadig sê, daar is iemand wat groter is as jou probleme. Groter as my probleme, groter as jou probleme, want die heiland is gebore in stille Bethlehem, om jou en my vrede te gee. Hy is gebore om jou my verlossing te gee. Jy sê vanmôre vir my, miskien Pastoor Attie, ek gaan deur storms, ek gaan deur seer, luister mooi, ek gaan deur pyn. Vanmôre vroeg te kry my vrou 'n boodskapie. Die ventermense wat hier in die kerk was, het die venter, man is baie siek die laaste paar dae,
en hy is vanmôre oorlede. Nou wil ek vanmôre vir u sê, in hierdie tyd, dan besef 'n mens nie. En so dink in jou mense dat dit daar agter gesit, en dan besef ek net weer eens, my broers, dit is net een wat jou in my in pyn en seer kan deurdra, sy naam is Jesus. Want die Heiland is gebore, om jou en my te verlos, van jou seer, van jou pyn, van jou hartseer, van jou bekommernis. Ek het vanmôre vir jou 'n boodskap, hy gee nog om vir jou. Hy gee nog om vir my. Ek wil vanmôre vir jou sê, hy sê, om sy volk van hulle sonde te verlos, maar ook om hulle deur te dra. As jy vanmôre sê, Here, ek het so nood dat U my deur optel, steek saam met my jou hand net op en sê, Here, hier is my hand vanmôre. Here, die Heiland is gebore om my te red, om my te verlos, om my te vergewe, om my op te tel. Dan steek ek my hand uit en sê, Here, hier is my hand vanmôre. Ek weet vanmôre, U het nog nooit laat vaar die werke van U hande nie. U het nog nooit verander nie. En omdat U dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Here sê, U woord, U is daar om sy volk van hulle sonde te verlos, maar ook om hulle te deur te dra. Prys sy lieflike naam. Hoor wat sê hy? Hy sê in die 4de versie, en hy het al die owerpriesters en die skrifgeleerdes van die volk bymekaar laat kom, en by hulle navraag gedoen, waar die Christus gebore sou word. En hulle sê vir hom, te Bethlehem in Judea, want so is daar deur die profete geskrywe, en jy, Bethlehem, land van Judea, is volstrek nie die geringste onder die voorste van Judea nie, want uit jou sal 'n leidsman voorkom, wat vir my volk Israel 'n herder sal wees. Ek wil vanmôre nog steeds sê, die Here is my herder, en niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lê hy my heen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Ek wil vanmôre sê, hy is nog die goeie herder, want die goeie herder is gebore om nooit te sterwe nie. En al sterf hy, staan weer op om jou in my deur te dra. Ek sê, waar is jy? Jy die laagte vanmôre. Hy tel jou op, ek sê, die Here is my herder. As hy jou herder is, hou hom vas vanmôre. Hy sê, Here is my herder, U is my herder. En hoor mooi, toe het Herodes die wyse manne in die geheim geroep, en hulle na die tyd van die ster se verskyning uitgevra. En hy het hulle na Bethlehem gestuur en gesê, gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie, en as julle hom vind, laat my weet, sodat ek kan gaan en hom hulde bring. Herodes se motief was nie reg nie. Maar Herodes se motief was verkeerd. Vanmôre wil ek vir jou sê, die Heiland is nog steeds die redder vir hom en vir haar, wat wil hy moet sy of haar herder wees. Ek wil stadig sê, wil jy nog vanmôre kan sê, die Here is my herder? Kan jy dit sê? Ek het baie keer gedoen, kan dit weer vanmôre doen? As jy nog vanmôre kan sê, die Here is my herder. Kan jy dit vanmôre sê? Is die Here jou herder? Want weet jy wat? Hy is gebore in stille Bethlehem om jou en my deur te dra. Die mense mag verander, tye mag verander, omstandighede mag verander, situasies mag verander, volke mag verander. As ek kyk na daai geweldige tsunami wat nou weer in die week plaasgevind het, baie mense het gesterwe uit 'n tsunami. Dan wil ek vanmôre vir u sê, kind van God, daar jy's nie bevrybaar van enige situasies nie. Jy en ek lewe onder genade omdat die Here 'n goeie herder is. Maar die boodskap vanmôre is, kan jy nog vanmôre sê, die Here is my herder. Want die goeie herder is gebore in Bethlehem om jou en my deur te kan dra. Is hy jou herder vanmôre? Luister mooi wat sê die skriflede. En hoor mooi, hy sê ek sodat ek ook kan gaan en hom hulde bewys. Sy hart was nie reg nie. En vanmôre wil ek vir jou sê, is jou hart nog reg met die Here? Ek vra stadig, is jou hart nog reg met die Here? Vanmôre wil hy vir jou sê, my seun, my dogter, ek wil jou goeie herder wees. En hoor mooi, en nadat hulle die koning aangehoor het hulle vertrek en kyk,
Die ster wat hulle in die ooste gesien het, gaan voor hulle uit, totdat hy kom en bly staan bo oor die plek waar die kindjie gebore was. En toe hulle die ster sien, het hulle met baie groot blydskap verheug. En hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind en neergeval en hom hulde bewys. Daarop maak hulle skatte oop en bring hom geskenke goud, wierook en mirre. En omdat hulle in 'n droom 'n goddelike waarskuwing ontvang het om nie na Herodes terug te keer nie, het hulle met 'n ander pad na 'n land teruggegaan tot sover. Ek wil vanmôre vir u sê, luister mooi. God waarsku 'n mens nog deur die reddende genade van sy seun Jesus. Hoor mooi, hierdie man het 'n opdrag en nou moes hulle terugkom en luister, hulle gaan met goeie bedoelings om aan Jesus goud, wierook en mirre te bring, maar luister, God was getrou geweest om hulle te waarsku. Vanmôre waarsku die Here jou en my vanmôre. Die Heiland is nog steeds jou en my redder as jy hom jou redder wil maak. Ek sluit af. Ek wil vanmôre vir jou sê, hoe is jou verhouding met die Here Jesus? Pastoor, is 'n wonderlike heerlike dag, is 'n pragtige dag, is 'n goddelike dag. Die Heiland is vanmôre my redder. Ek wil vanmôre sê, is hy nog jou bewaarder? Want die bewaarder van Israel slemmer of slaap nie. Kan ons op weer verslag hulde bring in die jaar wat voorlê. Ek wil oujaarsdag aand, moet u mis nie, 11:15, as u kan oujaarsdag aand, gaan ek met u praat oor die ou dinge het verbygegaan. U mag daai boodskap nie mis nie. Die ou dinge het verbygegaan. Weet u wat? Ek wil vanmôre sê by hierdie Kersoggenddiens, hoe lyk dit met jou situasie? Kan jy vanmôre sê, die Here is my herder? Of kan jy vanmôre sê, Here, ek het my herder iewerster in die jaar verloor. Ek het iewerster in die jaar nie aandag gee. My boodskap aan jou vanmôre is, die goeie herder staan nog gereed vanmôre. En ek wil afsluit om te sê, weet u wat? Hy vergeef nog. U het hom miskien teleurgestel, maar luister mooi wat ek nou vir sê. Hy het jou en my nog nooit teleurgestel. Ek het hom al gefaal van verlede Kersfees tot nou toe, maar hy het my nog nie gefaal nie. Ek het hom al teleurgestel, hy het my nog nie teleurgestel nie. Want weet u wat? Hy kan nie verander nie. Gister, vandag en tot in ewigheid is en bly hy dieselfde. En vanmôre steek hy sy hand uit na jou en sê, my seun, my dogter, kan jy vanmôre sê, ek is so dankbaar. Ek wil vanmôre sê, ek wil hom 'n geskenk gee vanmôre. In hierdie tyd word daar soveel geskenke uitgedeel. Daar word soveel geskenke gegee. Baie mense het baie duur geskenke gegee. Baie mense het net liefde gegee. En ek wil vanmôre vir jou sê, die grootste geskenk wat jy aan Koning Jesus kan gee, is jou lewe. Ek wil stadig sê, miskien snap jy dit nie. As jy vanmôre die grootste geskenk wat jy nou sê, my seun, my dogter, gee my jou hart. En as jy vanmôre kan sê, Here, by hierdie Kersoggenddiens wil ek vanmôre sê, Here, ek wil my hart en my lewe vir die Here gee. En dis die grootste geskenk wat jy en ek vir die Here kan gee, is ons lewe. Is ons lewe, want die Bybel sê, hy leef en hy het opgestaan en hy heers en vanmôre sê hy nog steeds, ek het gekom dat verlossing en redding kan wees. Waar staan jy? Hoe staan jou verhouding vanmôre met die Here? Ek wil vanmôre vir julle sê, daar's 'n ou mooi lied wat sê Bethlehem ster. En vanmôre wil ek vir jou sê, daar's vanmôre nie 'n ster wat vanmôre gekom nie. Daai ster is vir daar opgesit net om vir u te wys, daar by die geskenke, daar is geskenke. Daar word baie geskenke gegee. Die Bethlehem ster het gebring na die wonderlike plek. Vanmôre wil ek vir jou sê, maar as 'n boodskap vanmôre vir jou, het my sê, my seun, my dogter, gee my jou hart. En hoor mooi, hoeveel maal ek en jy nie al gesê, Here, ek wil vir die Here ook iets gee. Ek wil iets doen. Ek wil 'n dankoffer gee, ek wil 'n liefdeoffer gee. Dan praat ek nie van geld nie. Ek praat van my en jou lewe. En hoor mooi, hierdie wyse manne, ek sluit daarmee af. Hierdie wyse manne kry 'n boodskap en sê, moenie terug hierdie pad gaan nie, want Herodes se motief is nie reg nie. Gaan 'n ander pad. Vanmôre wil ek vir jou sê, luister mooi.
Miskien het jy ook besluit om hierdie pad te loop, maar vanmorgen vir jou 'n boodskap. Loop 'n pad van die Here en die Here. En hoor nou mooi, never failed me yet. Jesus' love has never failed me yet. Sy liefde sal jou nie faal nie. Sy liefde sal jou nie. Al wat ek jou sê, my seun, my dogter, kan jy vanmôre sê, ek is dankbaar vir hierdie kosbare, goddelike, lieflike, wonderlike Kersoggend, waar ek in die huis van die Here kan wees. Sê, Here, ek wil vanmôre vir die Here iets gee. Ek wil vanmôre sê, Here, ek wil weer 'n toewyding maak. Pastoor Attie, hoe lank ken jy al die Here? Van 1968 af. 67 af. Wil ek vanmôre vir u sê, van 67 af tot vanmôre toe, het hy my nog nooit geval nie. Het ek maar geval? Ja, baie. Het ek maar ten eerste? Baie. Maar weet u wat, terwille van al my seën, terwille van al my bekommers, terwille van al my swakheid, terwille van al my teleurstelling, het hy my nog nooit vergeet nie. Vanmôre wil ek vir jou sê, jy voel vanmôre ook miskien, Here, ek het hierdie jaar teleurgestel, maar vanmôre wil ek 'n geskenk bring. Ek wil 'n nuwe offer, 'n nuwe toewyding, 'n nuwe hart. Sê, Here, hierna, vat hierdie ou hart van klip uit, sit in my hart, leer 'n hart wat verstaan. Vergewe my en tel my weer op. Kom ons buig die hoofde. Dierbare Hemelse Vader, Here, u wat vanmôre die hartekenner is. En Here, u wat vanmôre die diereproewer is. Here, ons kan vanmôre net weer keer sê dat u gekom het om ons op te tel. Dat u gekom het om ons te red. Want u woord sê, u het gekom om die volk van hulle sonde te verlos. Here, u verlos nog, u red nog, u vergewe nog, u gee nog oorwinning. Here, dankie dat ons kan sê, die hand van die Here is nie te kort om te help. Die oor van die Here is nie te zwaar om te hoor nie. Ek wil vanmôre vir elke luisteraar, Here, wil ek vanmôre intree dat elkeen vanmôre in sy of in haar hart vanmôre sal kan sê, Here, ek wil vanmôre weer 'n nuwe besluit neem. Ek wil vanmôre weer sê, Here, by hierdie Kersoggenddiens, Here, wil ek vanmôre sê, kom in my hart vanmôre. Daar's 'n ou mooi lied wat sê, come into my heart, Lord Jesus. Come in today. Come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. En ek wil hê, ons gaan hierdie ou koortjies sing vanmôre. As jy vanmôre dit 'n gebedsaak wil maak en sê, come into my heart, Lord Jesus. Nie jou broer nie, nie jou suster nie, nie jou man nie, nie jou vrou nie, nie jou kinders nie, maar jy my broer, jy my liewe suster, jy wat luister vanmôre my, wil jy nie vanmôre sê, Here, kom weer in my hart, ek wil hierdie geskenk vanmôre, hierdie kosbare geskenk is my lewe, my hart wil ek vanmôre vir u gee, en sê, kom in my hart, Here, ek wil vanmôre my hart vir u gee, 'n nuwe besluit neem, terwyl ons dit gaan sing vanmôre, wil ek hê jy moet vanmôre besluit neem, broer, suster, vanmôre, gee God jou en my 'n kans, en dan sê jy, roep jy, say, come into my heart, Lord Jesus. Come in today. Come in to stay. Waar jy ook al luister na hierdie boodskap, wil ek vanmôre vir jou sê, jy kry 'n kans, jy kry 'n geleentheid, jy kry 'n voorreg vanmôre om 'n boodskap uit te roep en sê, Here, kom in my harte, kom vergewe my, kom red my, kom verlos my, kom tel my op. Here, ek wil vanmôre 'n ereplek in my hart vir die Here gee. Ek wil 'n ereplek gee en sê, Here, kom in my harte. Hierdie eerste plek, hierdie ereplekke, hierdie liefdeplek in my hart behoort aan u vanmôre. Dan staan u saam met my en u gaan saam met my sing. U wat luister waar u ook al is, wil ek vanmôre vir jou sê, sing dit saam met my vanmôre. Maak dit vanmôre die gebed van jou hart. Maak dit die toegewing van jou hart. Sê, Here, ek nooi u vanmôre. Kom in my hart vanmôre en u sing dit saam met my. Stay.
Here, ek wil 'n nuwe besluit neem. Ek wil 'n geskenk vir U gee. Ek wil die beste geskenk van my hart, van my lewe vir U gee. En dis my hart, dis my lewe. Ek wil maar sê, Here, kom in my hart. Kom neem oor, Here, my hart van vandag af. Here, hierdie 25 Desember 2018 wil ek 'n besluit neem en sê, Here, ek gee my hart, ek gee my lewe vir U. Vanmôre, hier is my hart, Here, en ek nooi U weer. Kom in my hart vanmôre en ons sing dit nog eenmaal saam. Terwyl ons op ons voete staan, Here, terwyl mense oral reg deur die wêreld, Here, vanmôre 'n kans, 'n geleentheid, 'n voorreg het vanmôre om te sê, Here, kom in my hart vanmôre. Here, ek wil U die grootste geskenk van my lewe gee. Ek wil my lewe vir U gee. Ek wil my alles vir U gee. Here, want wat ek het is genade. Wat ek lewe is genade en wat ek het is 'n voorreg. En vanmôre wil ek bid, Here, regdeur elkeen wat vanmôre sy of haar hart vanmôre besluit neem. Here, hierdie kosbare môre, hierdie kosbare Kersoggend, waar ek 'n besluit geneem het, waar ek 'n voorreg gehad het, ek sê, Here, kom woon in my hart. Kom neem my hart, Here. My hart van vanmôre af behoort aan Here. Dankie vir 'n oorgawe, dankie vir 'n opoffering. Here, dankie vir 'n geleentheid wat ons het vanmôre om hier te kan wees, om dit te kan sê. Kom woon in my hart, kom neem my hart, kom neem my lewe. En vanmôre wil ek sê, dankie, Here, vir elkeen wat in sy of in haar hart vanmôre besluit geneem het, tot eer en tot verheerliking van U lieflike naam. Dankie, Here Jesus, vir hierdie kosbare goddelike Kersoggend. En aan U kom toe al die eer. Here, aan U kom toe al die lof en dank van ons harte. Om Jesus wille. Amen. Baie dankie, neem U se plekke. Prys die Here. Terwyl ons wil ons net vir U vra, my broers, regdeur waar U ook al mag wees, wil ek vanmôre vir U vra, dat U hierdie dag sal onthou, hierdie geleentheid en hierdie voorreg sal onthou, sê, Here, ek wil vanmôre, ek wil hierdie jaar uitgaan, en ek wil vanmôre 'n nuwe besluit neem. My hart behoort vanmôre aan die Here. My lewe behoort aan die Here. En mag die liefde van die Here, en mag die vrede van die Here oor ons met U wees, en dat hierdie besluit vanmôre, wat jy vanmôre sê, ek het 'n besluit geneem, ek het 'n keuse gehad, maar ek het vanmôre met 'n dankbare hart sê, my hart behoort aan die Here. Vyand, my hart behoort aan die Here en nie aan jou nie. Ek het 'n besluit geneem. Mag hierdie 25 Desember vir jou 'n dag sal wees, jy sal onthou en sê die Heiland leef nog, prys sy naam. Hy red nog, prys sy naam. Hy vergewe nog, prys sy naam. En vanmôre 'n wonderlike geskenk en sê, Here, hier is my lewe. Want dankie, Here, jy het my 'n kans en 'n geleentheid gegee om vanmôre in die huis van die Here. Mag die liefde van die Here, mag die vrede van die Here met U wees totdat Jesus kom. Amen.